I know your life on earth was troubled, but only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the race. So go rest high on that mountain, 'cause son, your work on earth is done. And go to shouted love for the Father and Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see the angels' faces when they hear your sweet voice say, so go rest high on that mountain, 'cause son, you shouted love for the Father and Son. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. So go rest high on that mountain, 'cause son, your work on earth is done. And go to heaven and shout it, love for the Father. Yeah, I hate that the only way I can say what I need to say is with a prayer I hope is getting through the clouds. Now you're forever young, and I'm living like I'm dying. All I'm doing is just trying to make you proud. Yeah, life is like a first kiss. You don't know how long it's gonna last. All you get is what you get, and it gets real, really fast. I'ma love a little more, dream a little deeper. Leave all the leavers, keep all the keepers. Find peace of mind in the time the good Lord gives. I'ma cross one off, put two more on it. Say I love you for the moment's gone, and never have to ask myself what if. When I get to the bottom of my bucket list, mine used to look real petty, was the picture in the dictionary.
all you get is what you get, and it gets real, really fast. I'ma love a little more, dream a little deeper, leave all the leaders, keep all the keepers. Find peace of mind in the time the good Lord gives. I'ma cross one off, put two more on it. Say God love you for the moment's gone. Never have to ask myself what if. When I get to the bottom of my bucket list, yeah. The bottom of my bucket list. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me even now, even now. I believe you are greater than every mountain that I face. I believe you will supply all I need. You're all I need. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart it may fail, your love will speak. I am listening. I can't do this on my own, so I lift up my eyes, for my help is found in you, found in you. Till the they say sometimes you win some,
Sometimes you lose some, and right now I'm losing bad. I've stood on this stage night after night, reminding the broken it'll be alright. But right now, oh right now, I just can't. It's easy to sing when there's nothing to bring me down. But what will I say when I'm held to the flame like I am right now? I know you're able and I know you can save through the fire with your mighty hand, but they say it only takes a little faith to move a mountain. Well, good thing a little faith is all I have right now. God, when you choose to leave mountains unmovable, oh, give me the strength to be able to sing. It is well with my soul. I know you're able and I know you can save through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow and I know the hurt would all go away. Fear now, for I am safe with you.
my head's lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. And if you are for me, who can be against me? Jesus, there's nothing impossible for you. Sit hierso en ek het soveel gedagtes wat deur my kop gaan, maar baie welkom waar ons by die Here die laaste woord het oor alles, en mag dit so wees. En Gerrit, jy, Lisel, Erard, Zetske, mag die Here julle regtig vanmôre ontmoet. Ek glo in my hart en my wese, dit is wat ek moet deel. Nie net vir julle nie, maar ook vir ons as 'n gemeenskap wat hier is, en al julle vriende wat van ver af gekom het. En ek het nie geweet dat die maatjies ook hier sou wees, die tralies. Mag die Here ook vir julle op 'n manier aanraak, want ek weet dis die tweede maatjie wat julle hierdie jaar verloor, in dieselfde graad as ek het reg het. Mag die Here vir julle ook ontmoet, en julle is ten minste op 'n goeie skool. Ek was ook daar gewees. Hulle sê mos, ja, hoe weet jy iemand was in Grey gewees of 'n Greybrak? Hy sê dit vir jou, maar ek was ook op Sentraal, goeie skool. So mag die Here vir julle regtig 'n antwoord wees vanmôre. Kom ons
soos wat ons sit, kom ons bid saam voor die Here. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat ons vandag na U te kan opkyk. Here, ons sit nie 'n ander plek nie. U alleen is ons rots. U alleen, Here, is ons skuilplek. Soos Dawid, Here, wil ons vandag op U skoot klim. En ons wil vergeet van die wêreld. En ons wil net hoor, Here, wat U vir ons sê. Want ons weet, dis by U alleen. U alleen, Here, wat ons vrede kan kry, wat ons troos kan kry. Here Jesus, U wat self hier was, tussen ons gewoon het. U ken ons. Kom ontmoet elke ene, Here, daar waar hy is met sy emosies, gevoel, wat dit mag wees. En kom raak ons aan deur die Heilige Gees. Kom heel, gee krag, gee hoop. In Jesus naam. Amen. Wimpie, as jy die slideshow van my net daar sal opkry asseblief, dan sal ek nie verdwaal nie. Ek lees vanmôre as die anker waaruit ek die boodskap bring uit Psalm 23. Ek weet, is 'n baie baie bekende gedeelte. Maar soos julle sien daar op die muur, wat ek wil hê jy moet in jou gedagtes hê en met onthou, is dat die lewe word vorentoe geleef. Ons ken net ten dele. En ons kan nie in die verlede in die dinge probeer verklaar nie. Daarom sal jy verstaan wat ek deel net nou en hoe ons dit gaan maak, is omdat ons 'n herder God het, soos in Psalm 23, wat ons aan die hand neem om hierdie lewensreis te voltooi totdat ons eendag by hom is. Ons het nie 'n ander plek om na toe te gaan nie en te weet, en die versekering, die wonderlike is daarvan, is om te weet dat so gaan die Here ons in hierdie pad lei, dat ons vorentoe kan leef. Ek lees vanaf vers 1 af, die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam, en selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid, en U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Ek gaan net eers tot so ver lees. Nou, dit is wonderlik gewees, voorregte wat 'n mens gehad het om 'n boodskap te bring by kinders van die Here wat 'n lang lewe geleef het, wat se lewe letterlik ekho wat staan in Timoteus 4:7. Ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, dit gelowig enthou uit volgehou. Gelukkig het die Here my toegelaat om by sulke begrafnisse ook 'n woord te bring. Maar dan was daar ook tye
soos vandag. Wanneer 'n jong kind sterf. En daarom so iets is altyd wat 'n mens kan nie onaangeraak wees deur dit nie. Ons is ontsteld. Veral omdat 'n mens nie tyd gehad het om regtig afskeid te neem nie. En ook ontsteld oor die manier waarop Hanro gesterf het. En hierdie ontsteltenis, en ek verwoord iets, omdat ek het deur my bediening dit hoeveel keer by mense agtergekom het, is dat hulle moet ongelooflike klomp gevoelens sit. En baie van daai gevoelens is skuldgevoelens. Skuldgevoelens, het ek nie maar net nog dit nie. Het ek nie maar so gemaak nie. Kon dit ek dit nie verhoed het nie. Wat kon ons gedoen het om dit te vermy het? Het ek nie maar meer tyd gespandeer saam nie. Al hierdie goed. En daarom juis wil ek vandag dit iets doen wat ek nog nie gedoen het in my lewe nie, maar wat ek weet die Here op my hart lê. Ek wil 'n ankermoment kry vir elke ene. Gerard, vir julle, as daar enige iets is wat jy oorwonder, het ek maar om dit nou voor die Here te bring. En ek daarom begin ek met dit vanmôre. Wimpie, help my gou daar dat hy net geklik is op daai slideshow, anders wil hy nie hardloop nie. Is hy daar? Druk net enter op die keyboard asseblief, daar is hy. Ek sal vir jou maar sê, want ek net sien, nee, hy wil nie. Ek het so gehoop hy doen nie dit nie. Maar ek gaan jou maar vra dat jy vorentoe van my blaai, hoor. Wimpie, ek sal vir jou vra dat jy net van my vorentoe blaai as dit nodig is. Spesifiek wat in Romeine 3:24 staan, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweer die verlossing deur Jesus. Dit wat jy oorwonder, bring dit voor die Here nou. Ek gee geleentheid om alles wat jy oorvoel, sleg voel, wat ook al, nagelaat het, wat jy wou doen, bring dit nou voor die Here. Ek gee geleentheid daarvoor. Amen. Want ek gee vir my blaaie aan asseblief. Ek gaan met jou deel nou. Hoekom ek dit doen is, God het ons in Romeine 5 vers 1 vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus. Moet nooit weer teruggaan nie. Moenie weer teruggaan nie. Dis verby. As die Here gesê het, dis verby, gaan hy nooit weer terug soontoe nie. Gaan leef in vryheid. Kom ons praat nou met mekaar dan. Wat wil die Here vir ons sê vandag? Want elke keer, wanneer iemand lewenslustig, lewenskragtig en veral jong doodgaan, is dit 'n absolute skok vir 'n mens. Want ons sal sê hy was te jonk, soveel gehad om voor te lewe, 'n toekoms, 'n ondersteunende en 'n liefdevolle gesin,
soveel potensiaal. Wil ek begin by die begin, want die om dit aan te spreek, die onvermydelike vraag, hoekom? Want die blijf vir ons asseblief. Die onvermydelike vraag is, hoekom Here? Hoekom Here het u dit toegelaat? Want kom ons sê vir mekaar eers, en dit is hoekom ek dit wil sê, want in dit gaan daar antwoorde kom. Om hoekom te vra, is nie 'n verkeerde ding om te doen nie. Dit is nie verkeerd nie. Dit is normaal. Inteendeel, in die Bybel kry ons, dat die beste mense, met die sterkste geloof, het vir God gevra hoekom. Die eerste tekstgedeelte wat ek vir jou wil gee is, in Rigters 6:13, dankie Wimpie, wat staan daar? Maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvaders ons vertel het? Gideon het dit vir die Here gevra. Die koning Dawid het in Psalm 10 gesê, waarom staan u so ver weg, Here? Waarom trek u terug in tye van nood? Het jy al so gevoel? Het jy dalk die afgelope tyd so gevoel? Selfs Jesus, die Seun van God, in Matteus 27:46, Wimpie, my God, waarom het u my verlaat? So wat ek wil sê is, om vir God in alle opregtheid voor die Here te gaan staan en te vra, hoekom Here, is normaal. Maar dan moet ons bereid wees in die vraag dat ons by God se antwoord in dit gaan uitkom. En dikwels, meer as dikwels, is die antwoord soos in 1 Korintiërs 13:12. Nou kyk ons nog in 'n doffe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. Dan moet ons bereid wees, as ek die hoekom vraag vra, dat die Here my moet dit antwoord. Want jy sien, ek en jy kan nie vir God verklaar of uitklaar nie. Want jy sien, ons sien nie onsself nie, ons sien nie ons situasie soos God het sien nie, ons sien nie vanuit die perspektief uit wat die Here na die wêreld kyk nie, ons sien nie uit sy uitkingpunt na hoe geskiedenis uitrol in ons lewense geskiedenis nie. Want om het reguit te stel, ons tydelike mense kan nie iets wat oneindig is verklaar nie. Ons kan nie. En daarom, en dit is wat jy nou sal verstaan, hoekom ek gesê het, wat die tema is, dankie Wimpie, is die lewe kan soms net agteruit verstaan word. Net soms. Nie altyd nie. Maar ons moet dit vorentoe leef. En daarom, om dit te sê, is dat ek hoef nie 'n uitgewerkte antwoord te hê om presies te weet, hoekom nie, sodat ek kan aangaan met my lewe nie. Want my antwoord, om vorentoe te leef, lê nie in verstaan van gister nie. Dit lê nie daarin om te verstaan dat ek vir God kan verklaar, en kan uitklaar oor hoekom dit gebeur het nie. Ek hoef nie soos 'n mechanic by 'n engine te kan gaan staan en sê, okay, hier het verkeerd geloop nie. Of om te voordat ek vir God op sy woord nie gaan neem nie. En daarom hoef ek nie te staan by 'n skietongeluk en te weet hoekom om vorentoe te kan aangaan nie. En daarom wil ek jou antwoord gee, een antwoord, want ons kan ons nie sonder 'n antwoord lewe nie, want ons wil ons weet, hoe gaan ek dit dan nou maak, om vorentoe te leef, en dis nie 'n uitgewerkte antwoord, om te probeer verklaar nie, maar dis oor wie en wat God is. Want hy, en sy woord, is die antwoord.
Nie om te verklaar nie, maar om te sê, wie wil hy vir my wees op hierdie reis vorentoe, sodat ek vorentoe kan leef. Al verstaan ek nie die hoekom nie. Daarom die eerste ding is, net so drie dinge met jy deel. Die eerste een is, staan op die waarheid dat God goed is. Hierdie hele psalm vertel van die goedheid van die Here oor hoe hy met sy kinders handel. En daarom wanneer slegte dinge gebeur, dan kom 'n mens so maklik in die versoeking dat jy sê, Here, wat gaan hier aan en jy blameer God vir dinge. Die Bybel sê, ons moenie daai fout maak nie, want God is liefde, en God is lig, in hom is daar geen duisternis nie, hy is ons herder God. En daarom Psalm 25:6, wat daar staan, Dink aan die liefde en trou, Here, wat u van altyd af betoon het. Dankie, Wimpie. Moet toch nie die dink aan die sondes en die oortredinges van my jeugie. Dink aan my in u trou, omdat u goed is. Dis die Here, ons moet dit nie vergeet nie. Dis wat my laat staande bly, sodat ek die pad vorentoe kan leef. Soos in Psalm 33:5, die aarde is vol van die ou vertaling, en ek die ou vertaling gebruik, goedertierenheid, want ons weet nie eintlik om die woord te vertaal nie. Die Engelse sê, loving kindness, goodness van die Here. Dis ons Here. Dis hy wat ons aan die hand vat, en lei in goedheid. Dis hoekom Jakobus 1:17 in die Nuwe Testament gesê het, elke goeie gawe, dankie Wimpie, en elke volmaakte geskenk kom van bo, dit kom van die Vader wat die hemellugte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. So die Here van die Ou Testament in Psalm 23 is die Here van ons, ons herder vandag. En hom is daar nie duisternis nie. So al die goeie dinge, se gawe die Here se hand, dit is ons ding vandag. Andrew se lewe was 'n gawe uit die goeie God se hand vir ons almal. God is goed. Maar as dit waar is, dan is almal se vraag, hoekom is daar soveel hartseer in die wêreld? Want as ons vir mekaar sê, ons lewe in 'n gebroke wêreld en daarom die goed wat met ons gebeur, moet ons nie God se afstand en sy goedheid, hoe ver hy van ons af is, meet oor die swaar wat ons beleef nie. Want ons hoor baie keer, dan sê kinders van die Here, as het goed gaan met hulle, dan sê hulle die Here is nabij, en as het sleg gaan met hulle, dan sê hulle die Here is, daar aan die kant het my gelos. En is hy waar nie? Want weet wat? Dink vir een oomblik oor die goedheid van die Here. Hy het elkeen van ons gemaak. Ten spyte daarvan, dat hy geweet het, ons sou sondig. In sy goedheid, het hy ons geskep. In sy goedheid. En daarom, dis juis in sy goedheid, dat hy voorsien het, dat Jesus Christus vir ons sou kom, om vir ons te sterf, al het hy geweet. Dis waarvoor Jesus gekom het. Hy het gekom, om gebrokenis van hart in hierdie gebroke wêreld te genees, soos Jesaja dit al voorspel het, om gevangenes vry te maak vir ons. En daarom, om die pad vorentoe te leef, is om te weet dan, in sy goedheid, loop hy met ons soos 'n herder, tot aan die einde van hierdie aarde, sodat ons by hom kan wees, waar daar nie meer hierdie sal wees nie, wat ons vandag beleef nie. Die tweede waarheid, wat ek wil hê ons moet opstaan is die Here het my lief. Hy het my volledig lief. En daarom, as jy dink daaroor, God het vir my en vir jou gemaak, nie as 'n ongeluk op hierdie aarde nie, maar om ons lief te hê. En dis hoekom in Johannes 3:16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het,
sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Is dit nie aangrypend nie? Want daarom, as iets verskrikliks gebeur, dan dink ons God het ons nie lief nie. In ons grootste nood het die Here in Jesus voorsien. Maar waar is die God van liefde as hierdie swaar kry van ons dan hier is? En nou gaan ek vir jou antwoord gee weer oor. Dit praktiese beeld. Dis soos 'n ou wat eendag na die dominee toe gekom het en sê vir hom: "Wie wat? Dominee, jy preek elke Sondag vir ons om te sê dat die Here is vir ons lief en God is liefde." Hy sê: "Maar wie wat? Dis soos iets wat daar in die lug hang soos 'n ballon wat al verder weggaan van hierdie wêreld af, van die wêreld raak al hoe boser. Hieronder is dit lewensgevaarlik." En die dominee het hom so gestaan en luister toe sê vir hom: "Wie wat? Jy hang 'n teks in die lug van God is liefde en dan probeer jy dit inpas en kyk of jy iewers 'n raakpunt op hierdie aarde kry." Hy sê, "Wie wat? Jy moet nie bo begin nie. Jy moet hieronder begin by lewensgevaarlik. Want as jy by lewensgevaarlik begin, wie wat, dan sien jy deur dit die krib en die kruis in die leë graf. Dis God se liefde vir hierdie gebroke wêreld sodat ek en jy en Hanro by die Here kan wees. Dis sy liefde. Dis hoekom die Here het op hoeveel maniere al in ons eie lewe vir ons gewys. As jy vandag net gaan dink, as jy gaan terugdink vandag, en ek vir jou verseker dat jy gaan spore kry van waar God vir jou gewys het hoe lief ek jou het. Maar die grootste bewys van sy liefde is aan die kruis op Golgotha, Romeine 5:8. Dankie Wimpie. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Dis die Here se liefde vir my. Hy het ons so lief gehad dat hy wou gehad het dat ons moet deel van hom wees, by hom sal wees vir altyd. Ons moenie teen hierdie vaskyk asof God ons nie liefhet nie. God het voorsien vir ander ook. Hy het voorsien vir my en jou ook. Want jy sien, ek het al baie mense begrawe wat in die 90 was, maar ek het ook al kinders begrawe wat deur die honde verskeer was van 2,5 jaar oud. En van my eie vriende se kind op 11-jarige ouderdom. Wat wil ek sê? Ons het nie 'n idee wanneer ons hierdie wêreld gaan verlaat nie. Ons het 'n vol lewe totdat die Here ons kom haal. Daarvan is ek oortuig. Alles, want God het ons liefheid voorsien. En daarom vra ek vir myself af, waarin sit ek my hoop vir die pad vorentoe? My hoop is in God wat my so liefhet dat niks in die pad kan staan om by hom te wees nie. En daarom is daar net een manier hoe ek gereed kan maak oor die broosheid van hierdie lewe wat ek kan hier op hierdie preekstoel kan ek nou dit nie meer maak nie. Dan is dit oké. Okay. Dan hou julle nagmaal daarna. Dis hoe ek voel oor my lewe. Vier dit om te sê, dankie Jesus, dat hy vir Chris ook so lief gehad het. Hy het dit nie verdien nie. Gaan soek God se liefde op die regte plek. Op die regte manier. Die laaste waarheid. Staan op hierdie waarheid vir die pad, die derde ene, dankie Wimpie, is dat die Here jou sal help soos die herder God, om dit te maak tot aan die einde. Die Bybel sê vir ons dat die Here ons sal help. Selfs in tye soos hierdie. Ja. Ek deel Matteus 11:28. Kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is,
en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, en my las is lig. Here Jesus Christus het die mag om ons te troos in hierdie wêreld. Maar jy sien, die dag toe die Here Jesus na die hemel toe opgevaar het, het hy die Heilige Gees vir ons gegee, en die ander naam vir die Heilige Gees is Trooster, die Parakletos. Hy troos ons. Hy het beloof dat hy vir ons sal vrede gee. En daarom hierdie lei deur die lewe is soos wat hy beloof het in Psalm 23, regdeur in die Nuwe Testament. Want hoekom? En ek wil vandag vir julle sê, Gerrit, julle is gedoop. Julle is verbondskinders. Vir julle wat beteken dit? Dis hoekom as ek vandag sê, God sal my help, het God om deur die verbond, die doop, het die Here gesê, ek sal jou God wees tot aan die einde van hierdie wêreld, of totdat ek jou kom haal, jy by my is. Want jy sien, ek wil vir julle praktiese voorbeelde gee, oor hoe die Here sy verbondskinders lei en help op hierdie lewenspad vorentoe. Dink maar net, toe die Israeliete uit Egipte uitgetrek het, weggevlug het vir die Farao, toe daai rooi see voor hulle, en daar's berge aan die kant, en die Egiptiese leer agter hulle. En die Here voorsien. Hy maak die see oop. Is dit al? Ek wil vir julle die praktiese verhaal gaan lees dit. Die verhaal van Josef. In elke krisis wat Josef, omdat hy verbondskind was en omdat God 'n ooreenkoms gehad het met Abraham en sy nageslag, en ons is dit, het hy in elke krisis 'n grens getrek. Verloor hy sy ma, is sy pa en broer daar. Wil sy stiefbroers hom vermoor, gryp Ruben in, gooi hom in die put. Word hy verkoop as 'n slaaf, word hy 'n persoonlike huisbediende en hy werk nie daar in die steengroewe nie. Word hy vals beskuldig van verkrachting, word hy nie se muur tereggestel soos wat hulle gedoen het nie, word in die tronk gegooi. Terwyl hy in die tronk is, word hy die hoof gevangene en kyk na al die ander. En in hierdie proses waarin die Here aan elke krisis 'n grens gestel het, maak die Here hom groot om onder koning te word in die grootste ryk van daai tyd. Om sy volk in die lewe te hou tydens 'n hongersnood. Dit is hoe God met sy kinders doen. Sal help. Vir julle sal help. Want ons, en ek, daarmee wil ek het sê, dis, Jesus het dit met sy eie mond gesê, Matteus 28 vers 20. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Dis die woorde waarmee Jesus opgevaar het na die hemel. Ek sal jou help. Ek los jou nie. Dis die Herder God wat ons sal lei. Dis hoekom ek dit kan maak. Hoe gaan ek dit maak? Wat moet ek maak? Want ek voel so onmagtig. Daarom het ek hierdie teksgedeelte vir jou gegee. 1 Petrus 1 vers 5. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd openbaar te word. Wat moet ons doen? Jy moet net vashou aan Jesus. Sal. Die Here sal vir my en jou help, sodat ons kan. En daarom lê die antwoord, nou sal jy verstaan, die antwoord lê nie in die hoekom nie. Die antwoord om te kan lewe lê aan 'n soewereine God, wat my gaan bewaar, dat ek het maak, binne in hierdie gebrokenheid, deur hierdie gebrokenheid. En as jy worstel met die hoekoms, is dit oké. Okay. Kom net by die antwoord uit. Soos wat ek, toe ek my vriend Kobus, sy 11-jarige seun, in Ceres moes begrawe, toe ek in Lensburg was, so paar jaar terug. Sal dit in my hele lewe nooit vergeet nie. Toe sit de Wetberry daar agter in die kerk,
die Springbok Center. En sy seentjie is op 2 jaar ouderdom dood. Ook aan 'n long story, soos my vriend, sy kind. In 'n lang story kort te maak, toe die diens verby is, toe kom hy na my toe en hy huil, soos 'n kind. Toe sê hy vir my, Chris, vandag het die Here my oë oopgemaak, vir 4 jaar het ek geworstel met God. En vandag het die Here vir my kom antwoord, dat die antwoord lê juis in dat God goed is in sy wese. Ek wou verstaan, ek kon nie. Ek weet vandag, God het my lief, en ek weet, hy sal my help. En daarom sê ek het vandag vir julle, daarom kan ons die lewe leef. Ons kan dit leef na Saterdag. Ons kan dit leef met hoop, want ons Here gaan ons bewaar dat ons by hom uitkom. Moet ons iets doen? Nee, glo net. Glo net. Hy is goed. Hy het jou lief. Hy sal my help. Mag die Here julle troos. Ek gee 'n paar oomblikke vir stil gebed. Amen. Ek lees hierdie gedig graag voor. Zeske het my gevra, maar ek wil dit in elk geval gedoen het, maar dit pas eintlik so mooi by dit. Maar onthou, ons ontken nooit hartseer nie. Ons is kinders van die Here, mag hy. Die kortste vers in die hele Bybel is toe Jesus by sy vriend Lazarus se graf gekom het, dan staan daar, hy het gehuil. Is oké. Okay. Daarom is jou hart gekerf, gekraak, gebreek is. Klou nie vas, of hou nie. Laat het oop lê, bloot lê. Laat het los. Laat die goeie ou seewind sy sout daarin waai, en waai. Laat het maar brand, en brand. Laat 'n rondloop hond daar die wond maar lek, voel sy eenvoud liedjie daarin sing, soos 'n klein klokkie opklink, en klink, weer klink, weer klink. As jou hart gekerf, gekraak, gebreek is, laat daar die hart net gaan, en gaan. Laat het ontvou, oopvou, uit sy rou, vry gaan, sodat dit die pad kan word, waarop die lewe voortgaan, die hartepad waarop die lewe aangaan. That I was only dreaming.
I believe there will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. Just jealous of the angels around the throne tonight. You always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Ek wil hierdie lees, want terwyl ek hier sit, toe dink ek myself van ons is hartseer en alles, en toe dink ek, dis reg, Here, ek hoor, ek moet dit lees. Ek maak my nie besorg, Psalm 131, ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is nie. Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. En dan is dit in die Engelse vertaling sê, dit is soos 'n weaning child, wat op sy ma se skoot geklim het, wat David op die Here se skoot geklim het. En kom ons klim daarop, in gebed, op die Here se skoot. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie. Baie dankie dat ons vanmôre nie al die antwoorde hoef te hê nie. Ons besef, Here, dis soos Toesius wat dit verwoord het in die godsbesluit wat hy geskryf het oor u. Soos 'n wagge bietjie bos. Ons verstaan dit nie. U wil en u besluit. Here, maar dankie dat ons vanmôre op u skoot kan klim en so tevredenheid kan kry oor dinge wat bo ons vermoë is.
Dankie Here dat ons kan weet vanmôre dat U oneindig goed is. Dat daar nie 'n eind is aan U goedheid teenoor die kinders nie. Dankie Here dat ons weet dat U liefde verder strek as wat ons ooit in ons lewe kan verstaan. En daarom sê ons vir U, Here Jesus, dankie dat U na hierdie aarde toe gekom het om vir ons, vir Hanro en vir elkeen van ons te gesterf het. Sodat ons kan lewe. Help ons ons eie lewens in oënskou neem, Vader, dat ons gereed sal wees wanneer U ons kom haal. Maar dankie, Here, dat ons met hoop in ons harte kan leef vanmôre om te weet, Here, U sal ons help dat ons by U kan uitkom. Dankie, dat ons soms maar net hoef te glo. In ons wankelrigheid, in ons swakheid, hou vas ons. Ons kan U nie vashou nie, Here. Dis net U wat ons kan vashou. En daarom is ons gebed, wees met ons elke een. Stap met ons die pad. Dankie vir die lewe wat U geleen het vir ons allemaal. Vader, ons bid se gemeenskap vir hierdie gesin en hulle familie en vriende. Om omvou hulle met die liefde, Here. Parakletos, trooster. Kom troos U. En dit waarvan Paulus geskryf het, dat U 'n vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan. Ons kom bid dit oor hulle. Kom raak hulle aan. In Jesus naam. Amen. Nobody.
bly oor die speech nie. Moenie hulle steur aan die gebou van die kraal. Môre skop kom oor en môre spes nie. Ook al moenie worry oor die red nie. Ook al moenie worry oor die speech nie. Moenie hulle steur aan die gebou van die kraal. Môre skop kom oor en môre spes nie. Ook al moenie worry oor die red nie. Ook al moenie worry oor die speech nie. Moenie hulle steur aan die gebou van die kraal. Môre skop kom oor en môre spes nie. Kostbaar. Werner, as jy vir ons die bedanking sal doen, asseblief. Rompie, jy kan net mic 1 unmute hoor, asseblief. Goeiemôre almal. So op so 'n dag, hoe bedank 'n mens? Ek gaan dit probeer maklik maak. Span poging, dis die laaste 6 dae se woord wat my kop vassteek. So 'n enorme span poging. En die beste beskrywing wat ek van 'n span poging kon kry is geskryf deur John Cowan. Hy's 'n voormalige All Black vleuel. Hy skryf, "How often say rugby is like life. You can have the ball in your hands and be running down the field feeling unstoppable. And then someone tackles you and you hit the deck. And you are suddenly vulnerable and you're lying there exposed. But then your teammates are there, not just over the ball but over you, protecting you. And that is what sometimes happens in life. You fall over and your mates come to your aid." So met hierdie in die agterkop, wil ek namens die Postumus gesin volgende persone in die span bedank, gegewe dat ons onthou dat dit 'n span poging was. Heinrich Stein, Heinie was eerste op die toneel en jy dadelik oorgeneem met die reëling soos wat ons jou ken. Sharnay, dankie dat jy ook vinnig daar was om te kom help en ondersteun. Jon Nanin Cordier, Loellen Tiller, Jaapie Molenbeek. Julle was direk na Heinrich daar en julle het sonder enige vrae net beheer gevat toe niemand anders kon nie. Die SAPD vir die waardige manier waarop julle die familie en almal hanteer het. Die professionele mense wat die huis skoon gemaak het en alles perfek agtergelaat het. Anin, baie dankie vir al jou reëlings en die hele span mense wat saam met jou daar was. Dis goud werd. Dr. Anita Ras, jy bly professioneel in moeilike omstandighede, baie dankie. Dan Roelie van Reenen. Roelie, baie dankie dat jy gesorg het dat Erat en Jessica Saterdag aand 6:30 by hulle ouers was. Dit was baie nodig. Chris, baie dankie vir jou bystand op die toneel Saterdag en daarna en ook vir vandag. Dan Hannes en Gerard, Nel, Tiller, dankie vir julle hantering van die prosedures in Vryburg by Afbob. Esti en Heidi, dankie vir die kerk en vir die blomme en die voorbereidings en die begrafnisbrief en almal wat gehelp het hier. Dis, soos ek genoem het, dit was 'n span poging. Willem Blignout, Bleacher, dankie vir die slideshow en die muziek vandag. En dan Bernard, dankie vir jou hulp op die plaas. En dan die Westcrow personeel, dankie vir julle ondersteuning op soveel maniere. Enige moontlike persoon wat nie genoem is nie, maar wat ons aangeraak het in van die moeilikste tye ooit. Baie, baie dankie. Dankie vir kospakkies, drukkies, boodskappe, oproepe, gebede en soveel meer. Dit word waardeer. En dan vir Zetske en Erat van julle ma en pa af. Dankie dat julle net oorgevat het en leiding gegee het en geneem het aan soveel opsigte. Goed, Gerard, vir jou en Lisel en Zets en Erat wil ek sê, so ver soos julle oog vandag kan sien,
en so wyd soos julle verstaan kan verstaan. So seker kan julle weet dat hierdie span poging sal voortgaan. Ons is nog steeds allemaal hier en ons sal dag vir dag die tackles maak saam met julle. Sterkte en dankie vir allemaal wat hier is. Ons sien mekaar na die tyd. Dankie vir die Du Plessis en Wolwe Dans wat ons huis was toe ons nie toeganklik was. Dankie Werner om daar te staan. Dankie vir jou aandeel. Julle as gesin. Ons bly jy dit gelees. Ek gaan die seën van die Here uitspreek en ek gaan dit doen met die ene wat ek elke Sondag gebruik in die erediens. Maar ek wil hê dat jy dit so sal verstaan vandag omdat die lewe vorentoe geleef word. Ons leef vorentoe. Maar dis hoe die Here met ons gaan wees vorentoe. En mag jy so dit ervaar. En daarom ontvang jy seën van die Here en gaan in sy vrede. Hy is voor jou om die pad gelyk te maak. Hy is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Hy is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. En onthou, hy is onder jou om jou te dra as jy val. Hy gaan rondom jou wees om jou te beskerm. Bokant jou om jou te seën en binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees tot jy Jesus ontmoet. En so seën die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees jou nou, in Jesus naam. Amen. Lord, help me now to face this battle. My strength has failed and my eyes can't see through the waves of doubt that take me under. In the chaos I hear you speak. Be still and know that you are my God. Be still and know that you are enough. Though my heart is racing, still you're in control. Be still and know that you are my God. You brought me rest in times of struggle. I lay my head down at your feet. The storm in me that I can't wrestle is calmed when I hear you speak. Be still and know that you are my God. Be still and know that you are enough. Though my heart is racing, still you're in control. Be still and know that you are my God. You are faithful and your love endures forever. Yes, your love endures forever. You are stand forever. Yes, in you I stand forever. You are faithful and your love endures forever. Yes, your love endures forever. You are able and you I stand forever. Yes, in you I stand forever. Be still and know
my God, be still and know that you are.